Nou, ek kon nie 'n goeie X kry in Afrikaans, as iemand hom vir my kry, moet hulle vir my asseblief laat weet. Exercise for excellence. Nou, daar is die ding van exercise for excellence, en daar is exercise with excellence. En het gaan oor die Afrikaanse, goeie woord, in wat hulle in die Afrikaanse vertaling gebruik is, uitnemendheid, voortreffelijkheid, as jy dit wil neerskryf. En dan die woord deug. Nou ja, halleluja. Ek weet nie wie gebruik die woord nog nie, maar die woord deug. Wat deug of wat lof ook al dan mag wees. Voortreffelijkheid, uitnemendheid. Ek dink die gedeelte wat allemaal ken is, I will show you a more excellent way, the way of love, ne? Net voor 1 Korintiërs 13. En ek wys jou 'n meer voortreffeliker weg. Een meer uitnemender weg. Dan sê, so aan die einde van die dag, ek kan doen wat die Here vir my sê, ek kan hoor wat hy vir my sê, ek kan besluit om gehoorsaam te wees, maar hoe kom gehoorsaamheid op so 'n plek dat het voortreffelijk is, dat het, that the way of obedience become excellent, that our excellence is in the way that I walk. Daar is 'n voortreffelijkheid in die manier wat ek stap, dit is gebaseer op gehoorsaamheid, maar daar was soveel wat gehoorsaam was, maar daar die voortreffelijkheid nie noodwendig deel van hulle lewensstyl was nie. So my broer, my sis, daar is een voortreffelijkheid om saam met God te wandel in gehoorsaamheid. There is an excellence that can come in your walk with God through obedience. Maar vir dit moet ek oefen. Ek moet oefen, daar is een oefening wat ek moet kan doen, wat die skrif van praat. Ek gaan nou hierdie duidelik, hierdie in Engels doen. Eerste skrif, daar sê, for his divine power has bestowed upon us all things, almal sê all things, that are requisite and suited to life and godliness, om 'n goddelike lewe te hê. Self in godliness is daar excellence. Daar's 'n goddelikheid. God kan gesien word in wat jy doen. Through the full potential, full personal knowledge of him who called us by and to his own glory, sy heerlikheid, sy mooiheid, called us to his own glory and excellence, virtue. Dis die ander een vir dit. He has called us into excellence. God het jou geroep om voortreffelijk te wees. God het jou geroep om 'n sekere kwaliteit in jou lewe te hê. Dis iets anders as quality. Jy weet, jy het iets soos quality control. Daar is 'n kwaliteit en dit is gelink met, dit is nie gemors nie, dit is kwaliteit. Dit is die opposite of rubbish. Dis daar kwaliteit, maar excellence is lekker Afrikaans en Engels. Excellence is gelink with majestic. Something that is, wat majestueus is, dat daar is iets koninklik, daar is iets goddelik, daar is iets koninklik, wat saam met hierdie excellence gaan, hierdie voortreffelijkheid. Is ons met mekaar? Daar is die ding wat kwaliteit kan wees, maar ja, hier is kwaliteit botter, of kwaliteit brood, en dis niks fout nie, maar die koninklikheid wat uit die paleis uitkom, daar die type van levensstyl, wat jy lyk soos royalty, the way of your life is royalty, en dis waar God jou soek, my broer, my sis, want jy loop saam met die koning is in jou, en jy is in die koning, dis jy in Christus en Christus in jou. So hoe gaan jy op daai plek kom? Hoe gaan ek en jy op daai plek kom in ons lewensstyl? Dat dit lyk koninklik. Dis a royal way of doing. Jy kom oor soos iemand wat van 'n, hoe sê hulle in Engels, royal lineage? Wat is daai woord? Sweets, ja. Koninklike afkoms. Jy is van 'n koninklike afkoms. Ons kan sien dit in die manier hoe jy praat, in die manier hoe jy stap. Nou ja, dit klink
in 'n sekere sin amper vergesog, maar my boet, my sis, as ek en jy ambassadeurs van Christus is, dan is ons ambassadeurs van die koning. Die koning. En dan is jou lewe koninklik. Maar daarvoor moet ek leer om net van robbies na quality te kom, en van kwaliteit af in 'n plek te kom, nie net van ek is in die moeilikheid of ek is uit die moeilikheid, want ek is gehoorsaam of ek is ongehoorsaam nie, maar ek kom in 'n plek waar ek sy koninklikheid so bewonder, his splendor, I am so captivated by his splendor, ek is so vasgevang deur sy koninklikheid, dat ek wow oor my God, dat ek wow oor my God, en dit word ontwikkel in aanbidding. Amen. In aanbidding, wat ek leer, wat ek verstaan. Amen. Dan sê jy wat? Own glory and excellence, virtue. Kom, ons gaan aan, hè, daar. Dit is nou 2 Petrus 1 vers 3, 5, 6 en 7. Jy kan hom so neerskryf. 2 Petrus 1 vers 3, 5, 6 en 7 in die Amplified. For this very reason, omdat hy geroep het ons tot hierdie koninklike lewe, for his glory, his splendor and excellence. For this reason, adding your diligence, dat jy hierdie commitment het, to the divine promises. Employ every effort. Kom ons sê, employ every effort. Gee jouself vir elke stukkie effort wat jy kan insit. In exercising your faith to develop virtue, excellence. Exercise your faith to develop excellence. Kom ons sê, exercise your faith to develop excellence. Ons is hier. So dis nie net I exercise my faith. Dis nie net ek oefen om in geloof te wandel. Want en nou ongelukkig te veel in die verlede, nooit weer in die toekoms, oefen ek my geloof sodat my omstandighede verander. Ek oefen my geloof sodat ek hierdie deurbraak het. Ek oefen my geloof sodat ek voorsiening het. Ek oefen my geloof vir 'n deurbraak in my verhouding. Ek oefen my geloof vir die beloftes. Maar daar's 'n oefening om in geloof te wandel sodat sy koninklikheid deur my skyn. Daar's 'n oefening van my geloof sodat daar iets selfs meer as kwaliteit in my lewenstyl is. Oh, dis ons gaan na 'n nuwe vlak toe. As ons hierso by X Y Z, ek bedoel Z gaan oor Zion. Oor die ultimate plek waar God gaan woon, die wat deel is van die nuwe Jerusalem, die nuwe aarde. Maar vir my om te verstaan, wat is die nuwe Jerusalem, die nuwe hemel, die nuwe aarde, die berg Sion, moet daar iets in my vaskom, en dit is sy, your excellency, your excellency, en daar is nie Afrikaanse voorwoord dit nie, u majesteit, seker maar, u majesteit, wees welkom, dat jy so leef, dat jy besef, as jy hom toelaat om te werk, is dit nie, Here, kom en verander my lewe, kom en doen hierdie werk, ek gee my oor aan u, maar ek kom in die troonkamer in, nie net na die troon van genade, deur die bloed van Jesus, om te bely dit wat robbies was, en om te sê, dankie dat ek voor u kan staan, en om te weet, hy, dis my vader, dis my koning, sy steen, en dis die Heilige Gees, my helper, my trooster, my bemoediger, my berader, maar dat ek in hy plek inkom, en ek besef, ek is op hierdie ontzaglike koninklike plek, dis amper waar jy na jouself kyk, en sê, soos wat Joshua meer as Moses gesê het, ek is 'n dooie mens, want ek het God gesien. Dis eintlik verby met my, dat ek hierdie grootheid, hierdie majesteit, hierdie asemrowendheid van God gesien het. Die plek waar jou taal en my taal nie die woorde het om te beskryf sy grootheid van wie hy is. Amen. Come on, man. Dis waar jou werke, dit wat jy doen, iets word waar mense na jou kyk en sê, weet jy, dit kon uit God gewees het.
Hy het daai goed gedoen en dit, maar hy kan dit nie doen nie. Dit moes God wees. En dit is die wêreld wat dit dan herken. Want dit op die lippe van die wêreld is van die ouens wat saam met jou werk, die ouens wat vir jou werk, die ouens onder wie jy werk. Dis waar excellence deel word van jou lewe. You're doing an excellent work where you go, wherever you go, because his excellency is living in you and through you. En om geen ander rede nie. Ambassadeur, hallo? Exercising your faith to develop excellence, that virtue, resolution, Christian energy. Woo. And in exercising hierdie excellence, kom daar hierdie knowledge, hierdie intelligence, jy eindelijk nie stupid is nie. And in exercising, aan die einde van die dag, a Christian love. So aan die einde van die dag, as ek dan in hierdie ontwikkel en ek oefen hoe om in hierdie kwaliteit koninklike lewe te leef, weet jy, dan gee dit jou nie hierdie vreeslike posisie nie. Dit gee jou die rarige egtheid van sy karakter. Wat is dit? Liefde. God is liefde. Hy is majesteus. Any form of majesty, any form of royalty is found in who he is. Dit word gevind in wie hy is. So aan die einde van die dag, as jy geoefen het jou geloof, maar jou geoefen het in jou geloof om sy kwaliteit, die koninklikheid te wys, en jy begin koninklik stap, dan is dit nie net aan die einde van die dag gedink van, woe, kyk daar ou, aan die einde van die dag is het, hoe lief het jy God, en hoe lief het jy jouself, en hoe lief het jy mense. Maar dan is liefde op een nieuwe vlak. Dan is liefde op een totaal nieuwe vlak. Van as ek sê, ek is lief vir u Here. Ja, dis in opregtheid wat ons het sê. Ja, dis kinderlik wat ons sê. Ja, dis wat ons glo. Ja, dis wat ons baie keer voel selfs in ons emoties. Maar ergens moet liefde op een nieuwe vlak kom in my lewe. Oh, amen. Halleluja. En dan is daar een beskrywing van hierdie kwaliteit, een beskrywing van hierdie koninklikheid, een beskrywing van wat het in die praktijk beteken, en dit vind ons in die volgende vers. Daar gaat ons. Oh, jette, we are finished with that. Daar sê, maar beijver julle met die oog op die beste gaves, en ek wys vir julle nog een uitnemender weg. Die beste gaves, en ek vind een uitnemender weg. Gaan in die volheid wat God vir jou het. En nou daar hele hoofdstuk 1 Korintiërs 12, ne, praat hier van die Heilige Gees werk in jou. Die Heilige Gees werk in jou. En dan noem hy al die gaves. Come on man, as hy nou die ou is en hy wek hierdie ou uit die doodheid op en daar val die kanker af en daar kan die man sien en daar kan dit doen en daar loop hy op water en daar sê hy net die Heilige Gees sê dit en dan gebeur het daar aan die kant, wow, dit is net amazing, dan sê beijver jou vir hierdie goed, maar dan wys ek vir jou iets wat nog beter is as om mense uit die doodheid op te wek. Iets wat beter is, as op die water loop. Iets wat beter is, omdat die kanker so val, dat jy net hierdie insig het, dat jy net hierdie profeet is, wat die berge laat skud. Kom, ek wys vir jou nog iets, wat beter is as dit. En dan noem hy dit liefde. I show you more excellent way. Iets wat nog meer fantasties is as al hierdie dinge. Maar hy praat oor al die gaves, hoe dit gebeur, en dan praat hy oor die lichaam. Ne? Die gesindheid, hoe ons mekaar nodig het, die een kan nie vir die ander sê, ek het jou nie nodig nie, of die een kan nie sê, weet jy, omdat ek nou nie hy is nie, daarom is ek nie deel van die lichaam. Die al die petty vergelyking met mekaar, wat ons inferior of superior laat voel. En as ek daai goed verby dit kan kyk, dan kan ek kom by excellence in God.
But you will not get into the place of excellence with God as it die heeltyd is dat ek minderwaardig, meerderwaardig voel. En baie keer gebeur daai goed oor wanneer iemand mos nou iets slegs van jou sê of agteraf praat van jou. Of voor jou hierdie kompliment gee of jy jou regtig afgesloof as dit die woord is. En daar was nie eens 'n dankie nie. Stank vir dank. Het jy dan enige gehoor, ja. Hallo. Want hoekom? Ek soek die excellence in die in dit. In plaas van die excellence wat my energie gee, wat my 'n wow gee, wat my 'n positiewe gevoel gee, is nie die feit dat mense vir my sê great nie. Maar is die feit dat ek staan voor greatness. En dat hy my die ontzaglike voorreg gee om sy greatness te dra. He will put his glory on you. He will put his beauty on you. He will put his splendor on you. Hello? That he will put excellence on you. Maar ek gaan nie daar uitkom as ek wag dat eers dat mense dit doen en dan voel ek great. Of as hulle dit nie doen, dan voel ek nie great nie. When they recognize me or if they don't recognize me, as iemand 'n opinie oor jou kry, agteraf praat. Ongelukkig sit partykeer selfs die Here wat jou dan so 'n bietjie vorm om te kan 'n commitment maak. Waar gaan jy sê, Here, dit gaan oor U. Ek dis my belangrik oor wat sê U van my? Wie is ek in U? Wanneer maak jy daai keuse? Wanneer maak jy daai kwaliteit keuse? Ongelukkig baie keer wanneer mense vir jou sê, jy is nie excellent nie. Nou, ek praat nie van dat jy moet jou, ek en jy moet jou bekeer van sonde en die type van goed nie. Maar as dit nie meer vir my gaan, oor hoe mense vir my sê, hoe goed is jy, of hoe dit is jy, of hoe dat is jy, maar dat jy weet, al wat goed is in jou is God. Maar omdat hy in jou is, daarom is jy goed. Maar die goedheid in jou is net omdat God goed is en God in jou woon. En jy soek geen ander definisie in jou lewe van goedheid. Geen ander definisie van goed as God nie. Nou ons sê baie keer, en baie keer was dit waar, maar kom ons verander dit. Hoe gaan het met jou? Nee, goed. En hoe gaan het met jou? Nee, jou ook baie goed, man. En dan, wacht, maar weet jy wat gebeur hier? Want jy het nou net gesê, oh goed, dit, wees eerlijk, dit gaan nie goed nie. Weet jy, volgens die waarheid gaan het goed. Hoekom? Want die goedheid van die hemel woon in jou. So volgens waarheid gaan het goed, want God is in my en God is met my. Daarom gaan dit goed. Maar ek het 'n paar uitdagings, ja. Ah, dat gebeur. Maar ek kan nie sê, dit gaan nie goed nie. Dit is eintlik 'n taal wat ons moet verander. Julle is met my. Dit is eintlik 'n taal wat ons moet verander. Want ons met gewoonheid met mense praat. Kan vreeslik dweperig klink, nee. Sê, praat maar net die waarheid. Die waarheid is, dit gaan goed met jou, want die goedheid van die hemel woon in jou. So in my gees gaan dit goed, want die goedheid wat genoem word God, woon in jou. Maar in my siel, amen, ek het 'n paar uitdagings. Daar is 'n paar storms, daar is 'n paar goed wat ek deurgaan. Maar kom ons begin by die standvastigheid in jou. Kom ons begin by dit wat kwaliteit is. Kom ons begin by die plek waar excellence leef. Waar excellence 'n stem het, waar voortreffelikheid, wat kwaliteit, waar royalty, waar die majesteit van God, your majesty, where you have a voice in me, in my gees. In my gees is die stem, the voice of the majestic one is in me. Kom ons sê, the voice of the majestic one is in my spirit. Dis hoekom excellence kan voortkom in jou. Dis hoekom ek wil sê, dis nie net exercise for excellence nie, maar is exercise with excellence. Werk met die kwaliteit, met die voortreffelikheid wat klaar in jou is, in jou gees. Die uitnemender weg, liefde, woon in jou. In jou is die beste, voortreffelike, excellent way is already there. In your spirit. Kom ons sê, excellence is alive in me.
So werk saam met hom, werk saam met hom. Volgende een, next one. Om dit in hom 'n voortreffelike gees en kennis en verstand gevind is om drome uit te lê, raaisels op te los, knope, knope, dis ek dink nie dis meer geestelike knope as fisiese knope. En Daniel, aan wie die koning die naam Belsasar gegee het, laat Daniel nou geroep word, dan sal hy die uitlegging te kenne gee. Laat die koninklike manne, die ouens wat eintlik die meeste veronderstel is om te weet, laat die ouens wat die nasie moet lei, laat die ouens wat gekies is deur die volk, as die ouens wat die antwoorde het, daai ou kan ek vertrou, hy die antwoorde, laat daai ouens sê, ek soek daai man, want daar is 'n voortreffeliker gees in hom. Because there's an excellent spirit, sê die Engels. Because there was an excellent spirit in him. Wanneer die konings nie meer weet nie, wanneer die ouens wat die volk gekies het, dat daai ouens nou die antwoorde het, die strategie het, om 'n nasie te lei. Laat daar die ouens besef, ek weet van mense wat 'n voortreffeliker gees het, who has the spirit of excellence. Hulle ken koninklikheid, hulle die koninklike wysheid. Ons sien nie koninklike wysheid hier rondom ons nie, ons as konings, ons hier so in die paleis. Maar jou stem, the voice of excellence must come through you in the palaces of the kings in the world. Dit is 'n goeie plek om amen te sê. En jou koninklike wêreld kan wees in besigheid. Jou koninklike wêreld kan wees in opvoedkunde. Ek praat nie net van politiek nie. Jou koninklike wêreld, dit kan 'n plek wees waar jy met koninklike wysheid jou mond moet oopmaak. En mense sê, en die ouens sê, what an excellent plan. What an excellent plan. Yeah, oh man, in this day of challenges, what an excellent plan. Wat net deur jou kom, because the king of excellence is living in you. Dis hoekom dit moet wees. Amen. Ja, laat het so wees. Next one. Ek het van jou gehoor, sê die koning, dat die gees van die gode in jou is en dat verligting en verstand en voortreffelike wysheid in jou gevind word. Oh man, wat 'n getuienis as die ouens met gesag dit van jou kan sê. Maar wat het hierdie man gemaak? Weet jy, toe hy geleentheid gehad het, toe het hy eerder gebid en al kos is sy lewe. Never mind die verskoning dat daar nie tyd is om te bid nie, ek en jy. In die verlede, nooit meer in die toekoms nie. Maar selfs toe daar vervolging is, jy gaan doodgemaak word my broer as jy bid. Okay. Ons verstaan nie een van, as jy die naam van Jesus roep en jy mag nie praat van Jesus nie in die moslimlande en jy mag nie ouens na die Here toe lei in die moslim. Jy mag nie evangelisasie doen in die moslimlande nie. Maar wow, dis daar maar 'n ander ding. Om te sê, as ons jou vang bid, dan maak ons jou dood. That is something else. This is honest. Is ons hier? En soos die vrou wat hulle in hegtenis geneem het, waar was het in Engeland? Wat sy voor een abortiekliniek gestaan het, en sy het stil gebed gehad, toe neem hulle haar in hegtenis. Die ouwens moet glo in gebed, ne? Wow, meer as miljoene christene, dat die polisie nou die vrou arresteer, omdat sy sagies gebed het, by een abortiekliniek. Jo. Julle onthou mos daai vreeslike mooi verhaal wat Salomo vertel het van die kerk en die baar. Was so eentjie van mekaar. Ja, dit rym. En toe het die kerk gebid vir herlewing en ewe skielik is daar nie meer kliënte in die baar nie, in die kroeg daar nie, in die kroeg nie, wat noem jy, die drankwinkel. En die drankwinkel op die ouen maak toe en die ou besluit hy vat hierdie kerk hoe hof toe. En in die hof sit hulle en die man met die brandewijn en al die goed, hy sê, nie, die kerk is hulle skuld, hulle het my besigheid toegebid. Toe, hy is nou toe. En die pastoor stond op, hy sê, nee, ons het net in die algemeen gebid, ons het nou nie gebid dat hulle drankwinkel moet toegaan. So, dit is nie wat ons gedoen het. En die rechter het hulle maar so gekyk en sê, ek het nou een probleem.
Ek het 'n man met 'n drankwinkel wat glo in gebed en ek het 'n pastoor wat nie glo in gebed nie. Wat moet ek nou doen? Hallo. My broer, my sis, dis nou amper hierdie enetjie. Hallo. So die wêreld, my broer, my sis, moet besef, jong as die kerk gaan bid, as daai man gaan sy mond oopmaak, gaan daar wysheid wees. Daar gaan voortreffelike wysheid. They will be excellent wisdom. Gaan kyk in die Engels, skryf dan neer, you must have excellent wisdom. En die wêreld, hy praat hier van 'n broer wat jou bemoedig, wanneer jy moedeloos is en vir jou sê, nee man, hey my broer, gaan voluit, want jy het wysheid, gaan voluit, want because God is with you. Ja, dit moet daar wees, maar ek praat van 'n erkenning van mense met gesag, waar die ander mense in die wêreld na hulle kyk vir wysheid. Dat daai mense waar die wêreld kyk na hulle vir wysheid, daai ouens sê, Nee, ek weet van 'n paar Christene. They have excellent wisdom. Hulle het voortreffelike wysheid. Is ons met mekaar? Mag dit jou getuienis wees deur die goeie werke wat jy doen. En as die goeie werke wat jy ook doen deel van dit is dit wat jy praat. Dit wat jy praat. Dis deel van doen. Ons is nog hier. Daar sê Kom ons gaan, Handelinge 24:16. Daarom oefen ek, almal sê oefen, ek my ook om altyd voor God en die mense een rein gewete te hê. Om een rein gewete te hê is een oefening. To have excellence here. Die rein gewete, my broer en sis, dis daai praat van die Heilige Gees in jou, dit is daai goddelikheid in jou, dit is 'n sekere kwaliteit in jou wat vir jou sê, maar jy weet hierdie is nie reg. Jy weet hierdie is nie reg. Maar die oefen is om te reageer op daai gewete. Wanneer is die gewete rein? Gewete is rein wanneer die lewenstyl en die gewete ooreenstem. Hallo. When lifestyle and conscience meet one another in unity, then there's a clear conscience. Dis is 'n goeie ding om neer te skryf. Marius, jy moet mooi neerskryf. Dat sê, papi. Clear conscience. Is jy met my? Sê dit weer, hoekom? Het jy nie geluister nie? Wanneer jou gewete en jou leefstyl mekaar ontmoet, en dit werk saam. Dan kom daar 'n reinheid. Want my gewete gaan my aankla oor my leefstyl, oor my gesindheid, oor my woorde, oor my verhoudinge. Hey man, maar prys die Here, daai gewete, as ek verstaan gewete is nie daar om my aan te kla of te veroordeel nie. Ongelukkig. Wil my vlees jou vlees vir jou sê, nee, jy is nie onder veroordeling nie vir almal wat in Christus is, daar's geen veroordeling nie. Vir die wat nie in die moeilikheid is nie, die wat in Christus is, okay? Hallo? Maar gewete is 'n beskerming, die gewete van die Heilige Gees in jou gees, dis 'n beskerming, ouwens, dis 'n beskerming wat jou beskermt in die vrot af, die afgrond, wat jou beskermskap, dat jy in die trop bly en nie een kant gaan so die leeu en die beer en die wolf jou verslind of jou seermaak of jou verskeer nie. So die gewete in jou is a something in the sheep to understand I must stay with the shepherd. Daar is iets in die skaap wat net weet, maar dis waar ek moet bly. Dis is 'n kompas in jou, die gewete. So as gewete saam met lewenstyl werk en hulle fight nie mekaar die hele tyd nie, maar jou lewenstyl stem ooreen met die gewete in jou. Dis wanneer daar 'n reinheid deur jou kom. En in daai reinheid is kwaliteit. In daai kwaliteit kom voortreffelikheid, excellence. Ons is met mekaar. Oefen. Almal sê oefen. Dit gaan nie net gebeur nie. Jy gaan nie net 'n rein gewete hê nie. Jy moet oefen. Hoekom? Jy begin by 'n plek waar jy nie fiks is in hierdie nie. Klaar, jy word net fiks, jy word net, kry net oorwinning, jy kry net hierdie kwaliteit leefstyl as jy dit oefen.
Volgende een. Ons gaan amper vir 'n landing. O Heere, ons Heere, hoe heerlik is die naam op die ganse aarde. Oh man, Psalm 8 is een fantastische Psalm. Ach, asseblief, gaan hem leer om uit jou kop uit, man. Dat hy in jou hart kom, dat hy in jou voete kom. Dat jy hom kan leef. Hallo, o Heere, ons Heere, hoe heerlik is die naam op die ganse aarde. U, wat u majesteit gelê het op die hemel. Hallo, hoe heerlik is die naam van die Engels sê, how excellent your name, how excellent your name on the earth. How excellent your name. As jy wil werk met excellence, respecteer die naam van Jezus. Wanneer jy hom sing, moet jy hom nie net sing nie. Maar verstaan, you are singing about excellence. And his name represents excellence. Sy naam verteenwoordig heerlikheid. Dis die mooi, dis die skoon, dis die koninklike skoonheid. Dis koninklike skoonheid, dis wat sy naam verteenwoordig. Jy kom in daardie naam, jy kom in die naam van die koning van alle konings, Here van alle Here, waar hemel en aarde buig voor hom. Jy kom in die naam van absolute majesteuse koninklikheid. En as ek in daai plek kan kom, my broer, my sis, dan word die naam van Jesus nie net gebruik vir 'n oorwinning nie. Dan is die naam van Jesus nie net meer daar, I run into it and I am safe. The name of the Lord is a strong tower. Nee? Dan is dit nie net vir oorwinning, dan is dit nie net vir veiligheid, dan is dit nie net dat die beloftes gebeur, dan is dit nie net so dat die Goliat val nie. Maar dan is dit omdat ek vasgevang is in sy koninklike mooiheid. En my gehoorsaamheid is in daardie plek van verhouding. Ons moet die ander lied, nee? Ons moet om eerst sing, ek is die koning, ek is die koning. Ken julle in die lied? Julle ken julle lied nie. Ons sal het drama op hom doen. Weep jy? Laat het so wees. Ons Here, hoe heerlik is die naam op die ganse aarde. Kom, ons gaan aan. There we go. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre wat u toebereid, wat is die mens dat u aan hom dink en die mensekind dat u hom besoek? Wat is die mens? As jy jou oë op oopmaak en sien, hy sê, he put his excellence on creation. As ek aanskou die werk van die vingers, ons praat van goeie werke, goeie werke, dooie werke, as jy nie kom om Godse werke te bewonder nie, en nie hoe werke, en hy moet asseblief hierdie werk doen, en hy moet asseblief, ja asseblief, vertrou die Here, want het is jy wat jou positioneer, om afhankelijk van God te wees, ne? Asseblief, positioneer jou in afhankelijkheid, deur jou begeerte voor God neer te sit, deur om te vra om jou te help met dit, deur om te vra, hoekom? Nee, nie vanuit order nie, maar vanuit afhanklikheid, want jy erken as kind is jy afhanklik van God. Yes, asseblief, maar hier is die plek, daar is die plek waar ek kyk na dit wat om my is, en nie net vra dat goed verander, nie net vra vir voorsiening nie, maar ook nie net loof vir wie jy is in geloof nie, maar dat God jou oor oopmaak, my broer my oor oopmaak, waar het meer as geloof is, want jy oefen jou geloof, dat in die realiteit jy die kwaliteit kan sien, in die realiteit jy die koninklikheid kan sien, nie net in geloof nie, so jy oefen jou geloof, dat het 'n realiteit word, om te kan sien die mooiheid, the excellence in life, the excellence in creation, jy gaan nie net het sien nie, Jy moet oefen om op die berg te klim, jy moet discipline toepas om in sy teenwoordigheid te bly, so dat jy soos Moses hom kan sien in his excellence, that you can see him in his excellence, as jy die commitment kan gee om op die berg te klim, en as jy daar moet bly, sal jy daar bly, totdat die Here sê, nou gaan jy af, en jy gaan hanteer daar die gemors, daar waar ek jou geplaas het, om 'n verskil te maak, wat baie keer, die plek is waar hulle die goue kalwe aanbid, daar gaan God jou roep, God gaan jou roep, as jy nie daar, as jy nie betekere paar goue kalwe sien nie, my broer, my sis, waar is jy?
Is jy in die roeping van die Here? Want as jy in God se roeping is, is jy geroep om verandering te bring. Nou om te verander moet dit eers rubbish wees om te verander na great. Kom ons sê, from rubbish to royalty. Ok, jylle moet hom onthou. From rubbish to royalty, jy, dit moet in jou gebeur, maar dan is jy geroep om daar in die plek te wees waar die wat is. Where the rubbish. As jy net, Here verlos my van hierdie rubbish. Jy is geroep om die rubbish royalty te maak. We created a rubbish world. But there's a royal world that he dreamt about, that he so loved, that he gave his only son. For God so loved his royal, royal, excellent world that he dreamt about, that he gave his son everything. Okay, wat is die mens? As jy kan sien, die skoonheid, die excellent, the excellence, die majestueuse kwaliteit van God daar buite, dan sê, wie is ek dat God my die kroon van die skepping kan maak? Hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik dat God by my stilstaan? Hoe is dit moontlik dat die God van hierdie heelal by jou kom stilstaan? Met jou bemoeienis maak? Al maak ek en jy baie keer gemors, al baie keer, al sukkel ons baie keer. Hoe ontzaglik voorreg dat hierdie God by jou kom stilstaan. Ons gaan aan. Jy het hom weinig minder gemaakt as 'n goddelike wese, wat eintlik praat van minder as God, want hy het homself in hom geplaas, sy skoonheid, sy heerlikheid, hallo, en hom met eer en heerlikheid gekroon. Hy het jou gekroon met sy skoonheid, with his excellence. Hy laat hom heers oor die werke van die hande, hy het alles onder sy voete gestel. Next, there we go. Alright, dis daai ene. Hy het alles onder sy voete gestel. Nou, my broer, my sis, waarvan praat ons? Die vijand is onder jou voete, yes, in the name of Jesus, enemy is under your feet. Ek onthou in die army, toe dit nou baie rof, besluit, alright, nou gaan ons army toe, en ons gaan nou een verskil maak, ek het onder my boeltse, aan my boeltse te geskryf, devil, here is your place. So, elke keer as ons masseer, en aandag, en loop, baie keer, en dit in my kop ingebring, gesê, weet wat is die vijandse plek in my leven? Onder hierdie boelse. Ek moet dit nou nie met jou skoene doen nie, maar dit was maar net die ding wat die Here vir my gesê het, ek moet myself in die plek inkry. Maar wat sê ek? As jy dan Godse fantastische skoonheid, as jy dan, that you can see his excellence in creation, as jy sy majestueuse skoonheid in die skepping kan sien, en God sê, jy heers oor dit wat jy sien, wie is jy dat jy die kroon kan wees van hierdie ontzaglike skoonheid daar buiten? Wie is jy? En dis waar hierdie psalmdigter stilstaan en sê net, I'm so amazed, I cannot grasp, ek kan het nie verstaan nie. Ek kan nie verstaan as ek na myself kyk, hoe God kan kom en my noem die kroon van hierdie ontzaglike mooi skepping. Find yourself in him. Find yourself in him. Vind yourself in die koning. En vind die een, die koning van alle konings, wat binnen in jou leef. Daar sê, Psalm sing tot eer van die Here, want hy het heerlijke dinge gedoen. Dit sal bekend wees op die hele aarde. Dit was die heerlijke keier, dit was die heerlijke kos. Alright, dit is nou alles dies. Maar hierdie Afrikaanse woord weer, dat is nie een woord eindelijk vir excellent nie. Maar in dit, in die woord, heerlijke ding, he has done excellent things. God has done excellent things, because his works are always excellent. When God works, it's always excellent. Kom ons sê, when God works, it's always excellent. So loof hom, eer hom, al sien jy nie die heerlijke dinge, al sien jy nie die dinge wat jy gehoop het, nou hier so excellent, fantastisch wees nie. Al sien jy nie hierdie fantastische dinge wat jy voor vertrou nie, jy besluit om God te glo dat hy is daar buiten, in dit. Hy is in jou leven.
En uit wat jy in jou lewe doen, moet jy nie eers evalueer of het nou goed of sleg is nie. Jy staan nie as regter voor God en jy is die regter nie, nee. Jy staan in geloof en jy glo net, of jy dit sien of nie, God doen fantastiese dinge, klaar. Wat God doen is altyd goed. Dis hoekom dit met my goed gaan. Ek sien nie daardie goedheid nie. Ek verstaan nie daai goed nie. Wow, en ek kyk na myself en ek sien Robbie's baie keer. Maar ek weet hier in my gees, leef die goedheid van God, God homself. Amen. Eer hom in jou lewe. Dis hy, next one. Is that the last one? Huh? That's the last one. Okay, hallelujah. Dis wat daai ene aan betref, die laaste ene. Dat ek dan nou... Oh, ek kan hoor hoe bid mense dat ek nou moet eindig, nê. Nee. Dit sal die uitnemender weg wees, pastoor, om nou te stop. Okay, wat sal ek sê? In the works that you do, ambassadeur, in what you do, you're supposed to do excellent things. As jy God loof, dat's hordes skrifte, eindelijk. Klomp in die psalms. Wat David God loof en ander psalmdigters wat hulle God loof en aanbid vir die heerlijke dinge, vir die goeie dinge, vir die voortreffelijkheid van God, vir dit wat vir elke deeg, elke lof wat daar is, bedink daar die dinge, sê, jy kan hom ook neus, Filippense 4 vers 8, Nee? As jy in gebed alles voor God neersit, en die vrede van God jou gemoed vastvang, jou hart vastvang, dan verander jy jou denken, want die vrede van God bewaar jou hart, ten spuite van al die robbies in die hart, die vrede van God bewaar jou gemoed, terwyl jou denken beteken, gwaram en para goeikies is, en kom die vrede van God, en dan, terwyl die vrede van God daar is, in die beskerming van sy vrede, dan sê hy, bedink nou die volgende dinge. Oefen om die volgende denke te hê. Dan sê hy, watter deug, watter lof, what excellence there could be. Think upon that. Bedink die dinge wat fantasties is. Bedink die kwaliteit, die koninklike kwaliteit van God. Bedink dit wat koninklik is in jou lewe. En jy sal dit begin sien. Jy sal dit begin sien. Jy sal dit begin sien. Here, kom en doen wat u wil doen, asseblief. Vader, ek bid dat u ons sal vrymaak van nietige lewens. Lewens wat oor onsself draai. Ja, Here, ons wil verklaar ons is afhanklik van u. En as ons onsself voor u bring in die behoeftes en dit wat ons nodig het, dit wat ons geloof moet verander, ja Here, dan is dit omdat u sê ons moet dit doen. Omdat u sê ons moet soos kinders kom en ons afhanklikheid tot u verklaar. En ek bid dat elkeen van ons dan in die posisie sal kom van nederigheid om ons afhanklikheid te verklaar tot u. Maar nie net as kinders met ons behoeftes nie, Here. Maar ons wil voor u kom om te sê, Vader, ons soek gehoorsaamheid tot u, wat koninklik sal wees. God, we need an excellent spirit. And your excellency, you are living in us. Maar leer ons hoe om nie net u te respekteer nie, koning van alle konings, maar hoe om u te bewonder in ons lewens. Dat gehoorsaamheid nie net 'n opdrag is nie, nie net as gevolg van respek nie, maar ook as gevolg van bewondering. Kom vestig dit in die praktijk vir elke man en vrou in hierdie plek, Here. In Jesus naam, suiwer ons harte vir daardie kwaliteit lewe. Ons vra dit in Jesus naam en almal sê, Amen, Amen.